Ons Winslyn Afrika fokus hierdie maand is op Namibië en vanaand kyk ons na die bedrywighede en ontwikkelings by die hawe in Walvisbaai wat 'n belangrike deel van die Namibiese ekonomie uitmaak. Logistiek en vervoer speel 'n belangrike rol in Namibië se ekonomie. Minister van Openbare Ondernemings, Leon Jooste, verduidelik waarom die regering besluit het om op hierdie sektore te fokus. As 'n buurland is 'n voorreg en 'n uitdaging langs die grootste ekonomie in Afrika. So om kompeterend te wees, moet ons altyd kyk na nisgeleenthede. Een van hulle wat ons geïdentifiseer het, is logistiek. So daar's 'n tekort aan diep hawens aan die Weskus van Afrika. Walvisbaai wat ons besig is om uit te brei, is 'n wonderlike geleentheid en om deur Walvisbaai by Botswana, Zambië, die lande wat nie hawens het, uit te kom en gedeeltelik om te kapitaliseer op Suid-Afrika se uitdagings. Ons glo daai is die tipe geleenthede wat ons moet benader. Die regering se strategiese plan, die NDP, maak voorsiening vir die ontwikkeling van Namibië se hawens, paaie en spoorweë om uiteindelik 'n belangrike logistieke middelpunt van Suider-Afrika te word. Die Walvisbaai Corridor Group is 'n staatsinstelling en gestig met die doel om die eerste fase van hierdie plan te ontwikkel, naamlik die stigting van corridors, oftewel deurgange in Afrika. Dis 'n suksesvolle projek waarmee die Namibiese regering baie tevrede is. The few corridors that we have is we have the Walvisbaai Ndola Lubumbashi corridor that goes from Walvisbaai through Zambezi region to Zambia up to Lubumbashi. Then we have the Trans-Kalahari corridor. That corridor is Walvisbaai, Gobabis, Gaborone, Johannesburg. Then we also have the Trans-Oranje corridor that serves from Luderitz up into Northern Cape and Western Cape. Then you also have the corridor that's Trans-Kunene going into Angola. We have two ports in Namibia. We have Port of Walvisbaai and Port of Luderitz, but Walvisbaai is by and large the bigger port. We handle fish, frozen products. We handle salt, iron ore, small manganese, sulfur, and zinc. Our growth in terms of imports and exports that we handle here is 12%. So that 12% speaks to our importance to make the regional economy function. We really, as a port authority, play a very key role in moving cargo to ensuring that trade takes place. We are now coming up with a strategy to say we have one port serving five countries. We have allocated on average about 30,000 square meters of land to Botswana, Zambia and DRC in our ports. We call them dry ports, so they now have access to a port. Die verbeterings van die Walvisbaai hawe sluit onder meer die herwinde grondprojekte wat nou in Afrika lande gehuur word in, 'n nuwe vragskeephouer hawe en die aanbou van 'n nuwe eindpunt vir plesiervaarte. Die opknappings aan die vragskeephouer kapasiteit sal beteken dat 350.000 eenhede nou na 750.000 eenhede per jaar groei. Daar word verwag dat die nuwe hawe hierdie jaar volledige kapasiteit sal bereik en talle rolspelers is opgewonde oor die vooruitsig. Ons het so 5 jaar, 6 jaar gelede daarvan gepraat waar ons groot groei sou kon lê en baie mense het gesê cruise shipping sal nie werk vir Namibia want die infrastruktuur in die agtergrond is nog nie reg nie, maar ons werk daaraan en ons weet of dit nou die QE2 is wat hier kom land en as baie van die cruise liners wat nou kyk om die punt van Afrika te omseil en Walvisbaai is een van hulle stops en baie van die toeroperateurs is besig om hulle pakkette so uit te brei sodat die mense in die dag wat hulle hier het, ten minste die duine kan verken en 'n bietjie van die lewe rondom die hawe kan verken. Die logistiek is 'n bietjie van 'n probleem nog. Ek weet dat 'n paar jaar gelede die mense nog vreeslik gesukkel het met visas wat hulle moet verkry, so die bureaukrasie speel maar nie altyd saam met ons nie. Maar dit is een van die groeiplekke wat ons steeds herken het wat aangewerk moet word. In Namibië is daar talle rolspelers wat hande vat in die strewe na 'n groeiende ekonomie. Die Walvisbaai munisipaliteit vorm ook 'n belangrike skakel. Burgemeester Emmanuel Wilfred, met 'n interessante uitkyk oor sy rol, verduidelik watter plaaslike sektore vir die dorp belangrik is. Ek werk hier by Radio Elektroniek vir die afgelope 28 jaar. My beroep is om radio-installasies te doen. En dan het ek dienstae wat ek elke dag op kantoor is, waar ek van 8 uur af tot met 9 uur tot 10 uur in die aand by die munisipaliteit sit. Ek is 'n mens wat down to earth is, maar om 'n burgemeester te wees is 'n titel wat jy het, maar dit moet nie vir jou verander nie. So vir my is dit normaal.
om bij Radio Electronic te werken en ook om die kantoor als werkermeester te bekleden. Eerste is die vis, die fishing company wat ons hier zo heet. Want ons voer onze vis dwars door die hele wereld. Dan heet ons de toerisme, dan heet ons die engineering ook. Want die boten moet gerepareerd worden en allerlei goed. Zo dit draagt bij tot die economie groei van die dorp. De heel eerste ding wat ons gedaan heeft, ons is na onze kleine SMI's toegegaan. Ons hele training door het Departement van Economic Development in de municipaliteit. En ons hebben ook die industrie stores gebouwd. Waar hulle met hulle se goeders kom en dan kom verpakkelen en dan verkopen. Ons hebben daar expo nou gehad, industrie expo, tourism expo wat ons gehad het. Wat ons ook voor hulle die geleendheid gegeven om hulle se, je weet, die goeders uit te staal en zodat hulle die geleendheid kan gegeven worden om te kijken. Want hulle draagt bij tot die economie van hierdie dorp. Bijvoorbeeld, ons het een groep van vrouw mensen wat in Kusepmond bly. Kusepmond is een woonbuurt. Hulle gaan naar die see toe. Hulle versamel skerpe. Nou met die skerpe wat hulle versamel, hulle maak krale daarmee. En met die krale, hulle voer die goed uit. Verkoop hulle orals waar die gaan bij die verschillende expos. So, dit is een van die sectoren wat ook bij je groeit. En die andere sector wat ook groeit, is vrouw mensen wat kleren maken. Hulle maak zelf, hulle ontwerp zelf kleren. Hulle begin met een machine waar hulle gaan eindigen moet. Bij een machine wat hulle aangekoop het ook om mensen aan te stellen om voor hulle te werken. We are very excited dat ons uit Afrika gekies is om een PDU en Opel plan op te zetten. En waarvan ons ook nog karen. Even for South Africa, as a supply from Walvis by AF. As a Namibian and as somebody that has been in this industry for the past 13 years, I can tell you that you couldn't choose any better time to come and visit us. We are prepared and ready, and we have the capacity to be able to serve, provide peace of mind, and at the same time, create value for our clients, whether they are from South Africa, whether they are from Namibia. We can do that.